Môre geliefdes in die Here, weer eens ook jou vanmôre. Ek groet elkeen in die wondernaam van ons koning en ons Here. Vriende en vriendinne, ons het die afgelope tyd met u gepraat. Ek dink die vorige 7 video's oor bekering en geloofsekerheid. En in hierdie afgelope klompie video's het ons reeds besin daarin oor die onderwerp dat ons moet tot bekering kom, as ons vir Jesus aanneem, as ons waarlik wil kinders van God word. En nou wil ek bietjie met u begin verder praat oor geloofsekerheid. Maar ek wil vir u sê dat ons moet hierdie onfeilbare woord van God neem, die Bybel. 2 Timoteus 1:7 sê dat die hele skrif is deur God ingegee, sodat ons daaruit kan leer. As ons hierdie Bybel sou neem, so en ons hom oopmaak, en ons na enige blaai toe gaan, is alles wat hierin geskryf net die waarheid. Ons kan seker wees dat as ons vir Jesus gevra het om ons te red, volgens Johannes 6:37, sal hy ons red. Ons kan seker wees dat die Vader het ons geregverdig. Ons kan seker wees ons name is geskryf in die boek van die lewe. Ons kan seker wees ons sondeskuld is weggeneem. Ons kan seker wees ons is op pad hemel toe. Vriende, ons het gepraat met mekaar dat ons word gered deur die volkome werk wat Jesus aan die kruis van Golgotha vir ons gedoen het. Skoon met ek so in my oog krap. En weet jy wat? Omdat hy die prys betaal het, kan ons ook die sekerheid hê dat ons nou gered is. Ons kan die sekerheid hê van ons saligheid. Ons het gesien dat dit is die Gees van God wat klop aan die deur van ons harte. Ons het gesien dit is die Vader se liefde wat hom gedring het om sy seun Jesus Christus te stuur en vir ons aan die kruis te sterwe. Ons het gesien dit is Jesus se gewilligheid om die volle prys te gaan betaal vir ons. Vriende, dit is eers as ons vir Jesus aangeneem het, nadat ons bekeer het van ons sondige lewe en met 'n berouvolle hart gevra dat Jesus met ons in ons harte kom, dat ons kan sê ons is nou gered. En wanneer dit gebeur, kan ons ook op grond van God se woord met sekerheid sê dat ons werklik kinders van God is. Geloofsekerheid, my broers en susters, staan eintlik op 2 bene. Nommer 1, dit wat God vir ons gedoen het. En nommer 2, dit wat die mens doen op antwoord van God se roepstem. Maar besef jy dat Satan is nie tevrede dat die mens geloofsekerheid het nie. Daarom gaan hy altyd ons kniffel. Hy gaan altyd probeer om ons te laat twyfel. Hy sal sy bes probeer om ons te laat twyfel. Hy sal gedurig dwars deur jou geestelike lewe. As jy die geringste ou foutjie maak, gaan hy kom met groot beskuldigings. Hy gaan op jou gevoel speel. Jy sien dit is wat hy doen. Hy speel die vuil spel. Te veel Christene, my broer en suster, maak staat op hulle gevoel, in plaas van om vanuit die geloof te lewe. Te veel Christene laat toe dat die Satan hulle emosioneel aanrand, omdat hulle nie staat maak op hulle geloof nie, en op die woord van God nie. Daar is soveel onsekerheid, daar is soveel afvalligheid, soveel skuldgevoelens, en selfs baie kragteloosheid onder die kindere van God. En ek en jy gaan moet leer, my broer en suster, dat ons geloofsekerheid nie afhang van 'n gevoel of van 'n emosie nie, maar van die woord van God. En ons moet op die woord van God bou. Numeri 23:19 sê, God is nie 'n man of 'n mensekind dat hy sou iets sê en dit nie waar maak nie. Jy sien, ons geloofstrein, as ek nou 'n voorbeeld wil gebruik, ons geloof is soos 'n geloofstrein wat vorentoe loop. Heel eerstens is die ou stoom enjinkie voor, en weet jy wat is dit? Dit is die belofte van God.
Maar ons kan nie die belofte van God hê as ons nie daarin glo nie. Nou, die stoomengine loop voor en 'n stoomengine kan nie op sy eie loop nie. So die stoomengine is die belofte, maar die kolebank waar die kole in lê wat die enjinkie moet stook sodat dit kan aangaan vorentoe, is ons geloof. So die belofte van God en geloof daarin gaan hand in hand. En 'n trein trek altyd 'n trok. So dit is die gevoel wat ons het. As ons die twee sou omdraai en die gevoel voor sou sit en dan die geloof en dan die belofte, sou die lewenstrein beswaarlik kan wegkom. Hy sal nie kan spoed optel nie. Nee, ons sal babas in geloof bly. Jy sal altyd 'n twyfelende en 'n sukkelende Christen wees, want ons moet staat maak op hierdie woord. Daar is seker meer as 3500 beloftes van God. Daarom moet ons nie net die Bybel lees nie. Ons moet onder leiding van die Gees van God dit studeer. Dit moet geskryf word op die tafels van ons harte en moet in ons verstand ingegrafeer word. As enige probleem kom, dan moet daar 'n vers na vore kom uit ons wese, waar ons met die woord van God die Satan en die aanvalle kan terughou. Ons moet ook kan sê, soos Jesus gesê het toe hy in die woestyn was, aan die duiwel, daar staan geskrywe, it is written. Jy sien, vriende, as jy nie die woord van God ken nie, as jy hom nie bestudeer nie, as jy hom nie glo nie, kan die Satan maklik jou emosie omverwerp, jou gevoelens omverwerp, kan hy maklik twyfel saai in jou, en sal jy 'n sukkelende baba Christen bly. Daarom moet jy die woord van God 'n prioriteit maak in jou lewe, dat jy dit kan leer. Die woord van God moet die eerste plek kry in die lewe van elke gelowige. Nou vriend en vriendin, in die komende dae gaan ons in diepte kyk na die woord van God as die grondslag van ons geloofsekerheid. Want ek gaan net so 'n paar vandag doen, net om so 'n bietjie lus te maak oor wat ons gaan praat. Nommer 1 wil ek vir jou sê, ons gaan konsentreer op die woord en sien hoe absoluut betroubaar die woord van God is en hoe ons as gelowiges daarop kan bou. Daarom, kyk elke dag na die boodskappe. Jy kan ook, as jy wil, vir my WhatsApp stuur met die nommer en jy kry ook daagliks dan van my Afrikaanse en Engelse leringe uit die woord van God. Sit my naam en my nommer, Theo Schulz, 0761738742 op jou WhatsApp. Stuur my jou naam en jou nommer, sê jy wil dit hê en jy kry dit. Maar kom ons kyk, waarna gaan ons in die volgende komende dae kyk. Hoe belangrik is die woord van God? Wel, die nommer 1, die woord van God is waar en is betroubaar. Ons gaan daaroor met u praat. Die tweede punt waaroor ons gaan praat is, die God van die woord is betroubaar. En natuurlik, omdat hy betroubaar is, gaan ons praat oor God doen wat hy beloof het. En daarom kan ons op hom vertrou, ons kan op hom staat maak. Dan gaan ons kyk na die volgende punt. Ons kan staan op die woord van God. Ons kan staan op elke belofte van God. En as ons dan verder gaan, dan gaan ons na die 5de punt kyk. Nou, punt nommer 5 is, op grond van die woord van God, dat ons sekerheid het van sondevergifnis. Want onder daardie punt is daar 'n paar dinge. Hoekom kan ons sekerheid hê van sondevergifnis? Want punt A is dit, die Here vergewe ons sondes. Punt B, hy reinig ons van ons sondes. Punt C, hy was ons sondes weg met die bloed. Punt D, hy neem ons sondes weg. Punt E, weer 5 punte, hy bedek ons sondes. Punt F, hy delg ons sondes uit.
En natuurlik, punt G, hy sluit ons sondes toe. So gaan ons deur die woord van God blaai. Ons gaan elke ding bekyk, want as ons kyk na punt H, hy werp ons sondes in die diepste van die diepste see. So ons gaan so lekkere studie maak daaroor. Ek hoop jy gaan saam met my hierdie pad deur die woord van God gaan. Ons gaan so 'n wandeling deur die woord van God vat, om te kyk, want jy sien, punt I sê, hy verwyder ons sondes oneindig ver. Hy werp ons sondes agter sy rug. K natuurlik, hy dink nooit weer aan ons sondes nie, en so sal ons aangaan en aangaan, maar tot ons môre by mekaar kom. Ons hoop het ons die lekker lus gemaak en honger gemaak, vir so 'n bietjie Bybelstudie in die komende week. God seën nie, God draai deur, ek bid vir u, bid vir my, en onthou, op die podium van God, met die trappies so af, moet God nommer 1 wees, in jou lewe. Johannes 3:30 sê, ek moet minder word, sodat hy meer kan word. Mag die Here u seën. Vader, ons dankie vir die wonderbare voorreg, dat ons het, Here, om hierdie onfeilbare woord te kan neem in ons hande, om dit letterlik te kan verslind, dit kan eet en deel kan maak van ons innerlike wese, Here. Dankie dat u ons so lief gehad het, Here, dat u vir ons die woord gegee het, sodat ons die waarhede van die woord, u woord, Here, die beloftes van u, daaruit kan leer. O Gees van God, in Jesus naam vra ons dat u saam met ons hierdie pad sal wandel en sal werk in die hart van hoorder en spreker. Dit vra ek in Jesus naam. Amen. God seën u dan tot ons weer praat, vriende.